van boeken lees. En jongspan, als jullie hou van boeken lees, moet jullie definitief hierdie enekie krijgen. A Wish This Big. Nou, vanochtend gesels ek met Ingrid Menen, wie die schrijver is van die boek. En ook Katrien Kutzer, wie verantwoordelijk is voor die illustraties van die boek. So, goeiemorgen en welkom. Nou, Katrien, jij is een beeldende kunstenaar en een grafische ontwerper. Nou, kan je voor ons zeggen, jij is ook bezig met jouw meestersgraad in illustratie. Is dat een algemeen richting wat jy sal aanbeveel? Is dit nou een richting om in te specialiseer? Ek dink is een richting wat baie meer gewild word, definitief. En ek sal definitief aanbeveel. Het is een lekker tussenpunt tussen grafiese ontwerp en beeldende kunste. Fantastisch. Nou sê vir my, wat een medium het jy gebruik om hierdie boek te illustreer? Ek het een gemengde medium gebruik. Papier, collage, verf en so 'n bietjie potloodsketse. Baie. Nou, hoe het jy en Ingrid saam met mekaar gekom om hierdie boek te skryf? Ingrid het my sien groot word. Ek het saam met haar kinders op school gewees. Ach, en ja, en dit was een baie lekker spanboging toe Ingrid my kontak ken. Ja. Nou, Ingrid, waar het jy inspiratie gekry vir die boek en waaroor gaan hierdie story? Ek denk een kunstenaar weet nooit regtig precies waar sy inspiratie vandaan kom nie, buiten dat dit as het ware in die omgeving lê. Ek denk vir my as skrywer lê dit definitief ook in my kinderjare. In hierdie geval ook, my man en ek stap baie graag langs die see, waar ons Robben Island aan die een kant sien, en ons het die stadion sien bou aan die ander kant, en ja, en ek onthou baie, baie goed hoe ek met my pap gespeel het in die ochend, net soos Rashid van my story met sy pap gespeel het. Ek hou baie van, I must say, I absolutely love the cover over here. A Wish This Big, and it is baie, baie prachtig, definitely eye-catching, ek dink prachtig vir die kinderkies. Nou sê vir my, die story is a tragies, wel, dus dit praat oor Suid-Afrika's geskiedenis, jy weet, dit praat oor die tragische gebeurtenisse in die geskiedenis, maar dit praat ook baie van hoop. Nou, wat een rol, denk jy, speel dit in kinderse onderrig? Ja, ek denk, kinders doen baie goed as hulle wye spektrum van emoties kan ervaar in storyboeke. En vir my sê die boek in die heel eerste plek oor hoop. Ja, ja. En dat oupa vir sy kleinkind vertel van iets van Robben Island. Ja, ja. En omdat dit een kind is wat regtig sokkermal is. Ja, ja. En hy nogtans so groot wens het wat hy skaars vir sy geliefde oupa kan verbaliseer. So, ja, dit is, ek denk, dit is baie belangrijk om platform te skep waar kinders kan gesels. En die boek skep so geleentheid. Nou sê vir my, wie in die boek is jou gunsteling karakter? Van al die karakters wat jy geskryf het? Ja, my hart lê natuurlijk by die klein seentjie Rashid. Dit is hy wat so baie wens dat hy daar die een ding kan hê. En dit is natuurlijk wat, dit is die geheim op hierdie oomblik. Ek wil graag hê, mense moet dit in die boek lees. So die grootste rol is gebaseer op hierdie klein seun Rashid. Ja. Prachtig. Wel, baie, baie dankie dat jullie gekeur het. Ek hou baie van, ek moet net sê, like I said to you, I think the cover is absolutely beautiful. I think it's nice to tell a story like this to a child and explain to them exactly what happened, but also in a nice light-hearted way and show the hope as well, in die positief work. Baie, baie dankie. And coming up right now, I wonder if she's getting herself painted. We've got some body painting happening right here in studio.